Hello, everybody. This is Charis Heidelberg, the Bible College, by the way. One of our outreach programs that we do every Thursday is we go to ABED. ABED is a little school where we go when we go to preach and teach to the children there, and we pray for them, and man, we just love on them. Come and see what we do. Kairos Bybelskool is 'n baie geseënde span en geniet baie die studente se opkoms donderdag. Aan die begin van die week begin die kinders al te sê, maar dit is Bybel, die Bybelmense kom, en hulle het geestelik het hulle gegooi, want hulle het begin glo aan gebed, dit wat gebed vir hulle kan doen. En dit is die rede waarom ons so geheg geraak het aan die Kairos Bybelskool studente. Hi almal, my naam is Biharikis Kalmasi. Ek is die hoof van Smurfs Playgroup. Dit is die voorsorgkindertjies. En wat ek al gesien het wat Charis Bible College vir die kinders gedoen het, is baie goed, want elke maand word gevra wanneer kom die Bybelmense weer. En op hierdie manier leer ek ook saam met hulle, soos hulle leer van die kinderwyse af.